verrassingspakkie. Die pakkie het hier by my aangekom en ek het nie geweet daarvan nie. So dis 'n surprise. Ek had daarvan 'n koerierkaai van my surprise. So kom ons kyk. Dis 'n verskriklike lang ding. Ek het nou my kamera so hoog op soos ek dit moontlik kan kry. Ek voel asof die ding oop is of geskuis is of iets hier so. Gaan nou kyk. Maar ek kan nie die hele ding hier in kry nie, sorry. Daar stamp ek vir julle. So, kom ons vat hom so met die kant wat geskuis is. En kyk ons. Sien die hele dopie is. Oh my word. Oh, kan dit wees? Okay, wacht. Okay. Ek skry net eerst die ding op. Oh, shak, dit is dit. Nou, die van my ding is te so. Is dit so? Jylle. Okay, ek is geskoon. Wow. Hulle het op kraftkaries, ne? Ding gehad. Ek weet nie wat om te noem, maar ek kan nie nou dink nie. Ek is te geskok. Hulle het 'n ding gehad wat jy jou enige iets op hulle website wat op jou wishlist is, kon jy daar opgesit het. En dan het jy kans gehad om dit te wen, te kry. Ja. En hulle het op ou Kers aand het hulle toe nou die wenners aangekondig. En daar sou net een gewees het, en op die ouend het hulle redelik. Wat nice was, as 'n hele paar mensies verstaan wat moes nou hulle ding op hulle wishlist gekry het. Maar ek was nie een van die, verstaan wat, my naam was nie daarop nie, dit is my fijn, verstaan, mens doen dit nie, net om te kan kry nie, maar het ek het nou gekry, ek sê julle, ek het nou nie woorde nie, okay. Kom ek wees vir julle. Kyk hoe mooi is dit. Dit is hyper mooi. Dit is vir my so mooi prentjie. Ek moet eers my woorde kry julle. Ek weet nie. Dit is nou jou te maak. Okay. Dit kom van Craft Buddies af. En dit is massive. Dit is 50 by 90 cm. En dit is vierkante. Maar ek gaan nou nie vir julle heeltemal kan inkry nie. Ek mag net so hoog met my kamera maak. Dit sê ek dat my kamera... Nee, selfs al laat my kamera af en probeer vir hulle wys. So ek gaan nou net so... Kijk hier die blauwe dier. Is dit nie mooi nie? Ek gaan nou net so rol. En dan moet hier die houwer hier in kan sit. Nie val nie. Sit wat nog opskuif en die skerp. Sien julle die mooie, kiekie fiets. Kiekie begin die fiets. Is dit nie absoluut die mooiste prentje? Oh, ek kan nie daar omkom. Julle, Lelani, vader, vrou, dit is nou een manier om my nieuwe jaar te begin. Dit is vandag die 1 januari. Gelukkige nieuwe jaar, julle. Happy New Year. Gelukkige 2022. My 2022 het baie lekker begin. Die scootersje. Die scootersje. Jene maak is gespoor. Jy verstaan dit nie. Kijk
kyk net daai detail. Hier's 30 kleure in. Met DMC-kodes. Sy simbole is nommers, alfabet en dan het hy 3 anderste simbole. Sy print lyk baie duidelik dit wat ek nou as hier kan sien. Ek kan tot daar ver sien. En so te veel sê, ek kan nie ver sien nie, maar wow, dit is super mooi. Dit is selfs mooier as wat die prentjie op die website lyk. Kyk net daar. Waar gaan ek dit opsit? Iwes. Oh, dit is mooi. Kyk net daar. Julle, wanneer gaan ek al die goed doen? Ek gaan dit doen. Want ek wil dit ophaal. Okay. Kom ons beweeg aan. Dis kry jy sticker by. Sien, ek al wees die sticker vir julle. Dit is so 'n mooi print. Ek wil hier gaan vakantie hou. Ek wil hier gaan bly. Dit is mooi. Okay, saam met dit kry ons witskinboordjie, ons groot wax, 'n squishy, wat om jou blou pen kom. Hierdie skerp punt tweezers en 'n multiplicer. Okay. Julle weet, ek doen nie die multiplicer ding nie, maar sien jy, hierdie is baie lekker tweezers om mee te werk. Selfs met jou vierkante. Ek werk altyd met daai, of ek het altyd met daai silwer ene wat so gebuig is. Maar toe het ek nou onlangs met hierdie dit begin doen en hulle werk ook hyper lekker. Hou net sy dopie want hy is skerp. Okay. Ek is ook mal oor hulle toolkits. Okay, kom ons wys eers vir die dots. Die dots is mooi en sakkies. So as jy uit sakkies uitwerk, kan jy net oopmaak en begin. Ek hou daarvan om my goed in houer te stik. Maar ek hou die sakkies en ek gebruik hierdie sakkies. Kom ons kyk. Ek het nog nie 'n vierkant van hulle gedoen. Ek het daar rondes van kraakpapier gedoen, maar nog 'n vierkantjie. So, kom ons kyk. Na ons 30 kleure. Okay. Ek sê julle my binneste bewe. Bewe sê jy. Okay, ons het hierdie mooi peacherige kleur. Ek weet nie hoe anders om dit te sê nie, wat sy anders doen. En dan is hierdie een wat hy lyk dieselfde, nee, maar hy is ligter, sien? Is ook so peacherige. En dan doen ons hierdie peach, baie ligte ene. En dan doen ons 'n mooi oliebelder oranje. En ons het daar donker oranje, so oranje rooi kleur. En dan doen ons rooi. En 'n ligte peach, beige kleur. Ja, en meer beige, ek weet ook. Ek weet ook nie. Dit is 'n ligte geel. En 'n geel. En donkerder geel. Oeps. En hierdie is ook soos 'n beigerige bruin kleur. En dis 'n ligte groen. En donkerder groen. Ja. Lemmetjie groen. En anderste kleur groen. Hierdie lyk soos grys amper as jy kyk, maar eintlik is dit so perserige kleur. En dan so turquoise blou.
is so blauw groenerig gekleerd. En hier een mooi blauw. En dit is ook een mooi blauw. Hier is een blauw groen kleerd. En dan 939 is ons hy donker navy blauw. En grijs. En bruin. So groot pakkie bruin. Ek bedoel, as jy die prentjie kyk, moet jy bruin hier. Ok, dan moet ons, hier is amper soos 'n blauw grijs kleur. Ligte grijs. En 365 is die off-white. En hier is soos amper soos 'n mosterd bruin kleur. Ek weet hoe om is. En het is nog 'n groen. En 'n ligte pers. Wow. Julle, o, dit is mooi. Wanneer gaan ek dit doen? Want ek wil dit klaar hê en op my muur kom. O, dit is mooi. Ach, dit is net, oh, sit net hier. Sak dit hier in. Dit is aan my mooi prent kan kyk. Wow, julle, ek sê julle. Niet zo veel. Ik kan niet genoeg dankjes zien. Prachtig. Kijk maar mooi print. Ja, hou je dag hier blij. Ik weet niet waar dit is. En als ik groot is, zien jullie. Oké. Okay. Dan heb ik ook gekregen. Ik weet niet veel. Ja. Kijk, dan heb ik gekregen. Dit is een van die liggie penne, wat om nou net batterije kry, want die liggie moes wat hier vooruit skyn, met die bendie tip, ek hou van die bendie tip. Hier draai hom oop, ek kan net nie onthou wat sy batterije vat hy nie, dit is nie die dubbel A nie, ek dink is die triple A wat hy vat, ek is nie seker nie, maar dan sit hy net sy batterije in. Gelukkig het ek van al twee. So. En dan dat jy, en hy, hulle hou lekker vast. Verstaan hy dat lekker en ek hou van die bendie tip. Jy kry ook een gewone tip saam. En een multiplizer. Julle wat weet wat so groot dit is. En, kom ons maak om net weer toe. Mooi kleur. En dan kry ons ook ons poekie met ons wax in. Ek hou van die poekies. Jou wax hou lang in die poekies. Ok. En dan het ons nog een pen. Dan moet ek nog penneblikkies kry. Ek sal nou nog moet penneblikkies kry. Is een mooie kleur, so pers, donker pink pers kleur, ek weet nie hoe, maar dit is mooi. Ek sê julle, die penne werk fantastisch. Het ook een single pleiser, en jou multi pleiser, julle weet wat, hier is een strijdner, hier is een lekker groot strijdner, ok, baie multiplicer. Hy gaan nie in. Hallo strijdner, sien. Met my punt. Perfekte pen. En dan het jy drie verskillende multiplicers. Ek moet het net weer een dag probeer, maar ek kry myself net nie so ver. Ek sê jy, dit voel vir my kroek. Rechtig. Ok, en dan kry jy ook jou houwerkie met jou blauw wax in. Very nice. Julle, ek weet nie hoe genoeg dankie kan sê nie. Verskrikkelijk dankie julle. Jy het my jaar nou op 'n baie goeie noot laat begin. Ja, julle moet gaan kyk. Gaan kyk na die ding op Craft Buddies. Dit is die mooiste print, hulle het nog. Ek dink dit is een spesifieke
vrou se, ek het nou nie die naam by my nie, maar het, dis so skilderye van iemand, as ek het reg het, ek kan nie op die vrou se naam kom nie, het staan nou ook hier, jy wees nie, maar gaan kyk op Craft Buddy se website, hulle het nog van haar goed, ja, dit is so mooi, let u, ok, weer eens, vreselijk dank jylle Lani en Craft Buddies, jylle verstaan nie hoe baie ek het waardeer nie, ek kan nie genoeg dankie sê nie, en dan moet jylle uitkyk, ek weet ek sê dit met alle video's, maar ons gaan nie aan werk, ek gaan nie doen, ja, en dit is so mooi, ok, so, jylle moet, lekker dat, en lekker kraft, en dan sien ek jylle in die volgende video. Bye bye.